Liefde wen. 2 Petrus 1 verse 5 tot 7 sê: Lê juis daarom alle ywer aan die dag om by julle geloof deug te voeg, by deug insig, by insig selfbeheersing, by selfbeheersing volharding, by volharding godvreesendheid, by godvreesendheid broederliefde en by broederliefde liefde vir alle mense. Konflik by die werk kan baie onaangenaam raak. Dit verg omtrent al die vrugte van die Gees om dit te hanteer: liefde, vrede, geduld, goedheid, vriendelikheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Veral liefde bring 'n mens ver. Op kantoor moet die kinders van die Here die fasiliteerders van vrede wees. Wees vriendelik en begrypend. Onthou, die moeilikste mense het dikwels ook die moeilikste agtergrond. Gebruik 'n sagte benadering om dinge beter te maak. As jy Jesus se lig skyn, moet die duisternis wyk. Die Heilige Gees is egter ook die Gees van krag, van waarheid, van geregtigheid, en soms moet ons in sy krag baie duidelik hiervoor opstaan. Onthou, selfs as jy sterk optree, kan dit in liefde wees. Bly altyd redelik, regverdig en respekvol. Dis ook bewyse van liefde. Bewys genade as dit die beste weg is. Liefde is ons manier, hoor. Uiteindelik wen liefde altyd. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om liefde te bewys as dit moeilik is om liefde te bewys. Lei my in die moeilike verhoudings by die werk met die moeilike mense. Herinner my ook om gereeld vir hulle te bid. Amen. Die Here seën jou.